Ja, ons is deur die eerste aand. Ons het gisterand hier is die 6de rand wat ons vir die aand gehad het sover. So ja, dit was 'n baie goeie nag vir ons gewees. Vis is lekker aan die eet. En ons sal 'n bietjie later vir julle wys wat ons aan die voorkant opgesit het, wat ons gedoen het en wat vir ons gewerk het. So ja, nog een visje hierso wat ook moet afgeneem word vir ons kameraman Andre. Ons gaan hom ook nou vir julle wys. Ja, nee, is 'n goeie nag. Min slaap gekry, maar is lekker. Dis hoekom ons dit. Ons sê daar is die resultaat van die visie wat ons pas geland het. Ja, as ek sê ons het 6 rands gehad hierdie nag. Ja, so die aas werk, ons distansie werk, so ons voel goed daaroor. Paar goedjies wat ons reg kry. Ons gaan nou vir julle so 'n bietjie demonstreer met wat ons gehengel het en jy weet wat vir ons gewerk het. So ons gaan al daai goedjies kan ons by Fishing Pro Shop vir julle aanbied. Ons kan vir julle raad daar in die winkel gee. So kom asseblief in en kom ondersteun ons en kom ons help jou om 'n beter kans te hê om vis te vang. Sy Hannes is sopas vas met 'n vis. 'N Lekker rand gewees. So ja, kom ons kyk. Hooplik is dit 'n mooie. Hy was gelukkig gisteraand het 'n mooi vis gevang van 15-1. So ja, soek altyd groter. So ons kom ons kyk. Miskien is ons gelukkig. Môre julle. Ons is nou aan weer met 'n lekker vis. Dit sal ons 7de karp wees van ons hier aangekom het gistermiddag. En ja, kan ek sê is lekker. Lekker. As jy kan sien, hier is baie gras voor ons in die water. En baie keer is mense geneig om die fout te maak as die vis in die gras is om harder en harder te trek. En al wat dan gebeur is, jy skeer die hoeke die vis se mond uit. Of jy gaan jou lyn afbreek. Jy sal sien Hannes hou net liggies tension op die lyn. Die karp swem in elk geval reguit lyn deur. So hulle kom deur die gras net so 'n bietjie geduld te hê. En ja, ons het nog nie een vis regtig verloor behalwe gister wat net hier voor ons afgekom het nie. Wat goed cool het nie. Maar ons het al R7.60 vis. Dit is 'n goeie resultaat. Maar ja, 'n bietjie geduld. En pas op. So julle, nog 'n pragtige karpie hier van Kaap Haven. Baie mooi kondisie. Soos al die vis maar die binnenkant. En kom ons sit hom mooi veilig terug en ons probeer die volgende ene kry. Wat sê julle, hierdie enetjie van so 12 gestrand of vanoggend so 3 uur se kant toe begin hy skree daar voor my tent en hy was hastig geweest. Hierdie is 'n fikse enetjie en is ook my grootste enetjie wat ek al gevang het. So daar's een of ander reël wat gevolg moet word hier op die oewer. Maar yes, like it. Wat 'n lekker vis om te vang. Regtig waar die eerste keer in ek dink 15 jaar wat ek 'n karp uittrek. So dit was vars, dit was lekker. Dit was koud, maar dit was goed. So julle, ons het hierso van Andre van Seamless Productions. Ons kameraman, hy het gedink hy gaan net hier op die kant sit. Maar hy het vir hom mooi in 'n 12 ingetrek. Andre, baie geluk met jou PB. Die gatheid. So, dankie. Tada! Lekker man. Wat een boy. Gooi Hannes, gooi. Ah, sy. Die laatste was nie nodig nie. Het ons gaan vir julle wys waarmee ons hengel vandag.
Soos jullie op die voorkant kan sien, is twee geskulde tigernaatjies met 'n fake artificial muis voorop. Hierdie spesifieke geur is citrus, dis een van die nuwe babas van die bybyt. Hy doen baie baie goed op die oomblik en ons is baie baie happy met die resultate. So hy is net op 'n gewone blowback reek. Soos sien ons het hierso net 'n klein tungsten bead op. Dit help maar net so 'n bietjie om jou reek plat te hou op die bodem. En dan gaan jy nou terug na jou boonste gedeelte toe, intertangle sleeve, met jou dock safety clip en dan in jou lead core ingesplice. So dit is hoe ons hom hengel en ja, al hierdie goedjies is beskikbaar by ons in die winkel, so kom maak 'n draai, dan help ons julle. En dan jou braid section is net 'n 30 pond korda semi-stiff end trap, wat julle sal sien al voor die hoekie het ons net so klein stukkie afgestrip, dis om net om 'n bietjie meer flexibility te gee. Okay, dan die ander reek wat ons gebruik is 'n krill boilie van DB Bites. Hannes hier in die linkerkant hengel al van gisterand af baie suksesvol met dit. Hy sit ook wel baie freebies in die water. Ek dink dit is maar baie belangrik om die vis aan die voer te hou en as hulle daar is om hulle gevang te kry. So hulle weer eens gewone blowback reek met 'n tungsten bead op en dan ons 'n 30 pond korda end trap semi-stiff hooklink materiaal met 'n dock anti-tangle sleeve. Baie goeie dag julle. Ons is nou op die einde van ons tweeaande sessie. Nogal goed verloop, ons het R14 gehad, 10 vis geland. Die laaste 24 uur was bietjie stil geweest, ons kon net 2 vis land in die laaste 24 uur sessie. Eerste aand was baie produktief geweest. So ja, ons is happy, ons het 'n paar nuwe goedjies probeer en weet dis maar moeilik om altyd om uit jou gameplan uit te gaan en ander goed te try. Weet jy, ou is maar altyd daai insecurity van gaan dit werk, gaan dit nie werk nie. Maar ja, dit het gewerk. Ja, ek dink ons het half 'n idee nuwe planne in ons koppe gehad toe ons gekom het en toe op een van die dag het ons afgepoel. Ja, ons het daar gebeur gedoen met die session. En net soos ons vat gewoonlik maar ons lyne uit met die boot en weet hierdie keer het ons nou besluit ons gaan cast. En ja, dis maar 'n bietjie iets om aan te pas na. Dis nie altyd dit is heeltemal uit die house box uit. Maar ja, dis 'n great ding van hengel. Ou leer elke dag iets nuuts en ja. Ja, dat tot daai. Soos hulle sê. Ja, dankie dat julle ons episode is gekyk het en ja, dankie vir julle ondersteuning. Kom support ons in die winkel. Fishing Pro Shop het ook al 'n website wat up and running is. Julle kan na hom gaan kyk, is fishingproshop.co.za en julle kan al julle goedjies sommer daar online bestel ook. So ja, van my kant af, Ron, baie dankie vir die invite. Dit was regtig baie lekker, ek het baie geniet. Andre, dankie van julle kant af, Sinus Production. Baie dankie, dit was regtig 'n ondervinding gewees hierdie en ja, zo op het maakt het weer zo. Ja, echt waar.